swaar reën in die laafveld het die eens droë en sanderige rivierbeddens in verwoestende riviere omskep. Terwyl die groter diere hulle skaars hou, is dit die perfekte geleentheid vir die kleineres om aan die beweeg te raak. Ons het die afgelope 2 weke meer as 300 mm reën gehad. En dis natuurlik ideale omstandighede en 'n geleentheid vir klein kreatuurtjies soos paddas om uit te kom. Nou, hierdie skuim is 'n baie algemene verskynsel in die bosveld in die reenseisoen. Waar jy enige relatiewe groot waterpoel kry, sal jy altyd hierdie wit skuim kry wat oor die water hang. En dit word gemaak deur die groot skuimnes padda. Die wyfietjie produseer hierdie vloeistof en dan klit sy dit op met haar agterbene tot sy hierdie skuimbal gemaak het en dis natuurlik waarin sy haar eiers lê en dan wanneer hierdie eiertjies uitbroei binne in hierdie skuim dan val hierdie klein jong paddavissies reguit uit die skuim uit in die water in. Die skuimnes padda leef in bome en staan ook as die grys boompadda bekend. Anders as baie ander paddas paar hulle op takke en nie in die water nie. Ons is ongelooflik gelukkig. Ons het sopas op een afgekom wat op my bors opgespring het van die boompie af. En hierdie spesifieke ene, Cheromantis zerumpelina, is die enigste een wat jy in Suid-Afrika kry. Jy kan nou duidelik gesien het hoe hy van my afgespring het in die boom en het hy onmiddellik vasgegryp aan die boom. Hulle het hierdie klein struktuurtjies op hulle tone se punte wat vassuig. En dis wat hulle natuurlik in staat stel om bome te kan klim, selfs mure. Nou die kleur is baie interessant. Dit verwys na die feit dat hulle die kleur gebruik om hulle self mee te kamofleer en dit word kryptiese kleurasie genoem. Hulle kan tussen wit en grys verskeie skakerings bereik en dit natuurlik help hulle as hulle teen 'n boom sit dat hulle heeltemal saam met die boom insmelt en jy kan hulle nie meer sien nie. En hulle is nie die enigste paddas in die omgewing nie. Ons het in ons soektog na hierdie groot grys skuimnes padda so pas op 'n pragtige, soos hulle hom in Engels noem, 'n painted reed frog afgekom. Hierdie klein paddatjie sal op die uitkyk wees en 'n skril geluid uiter om wyfies te lok om te paar en hulle nes op te pas. Moet nooit die ongelooflike biodiversiteit van ons klein wesens vergeet nie. Die klein vyf bestaan uit diere met dieselfde name as die groot vyf en hulle skep 'n bewuswording van ander biodiversiteite. Hulle is die klaasneusie met 'n klein slurpie wat net soos die van 'n olifant se lyk. Die renosterkever, die rooibek buffelwewer, die mierleeu en natuurlik die bergskilpad met die dop wat se patroon net soos die velpatroon van 'n luiperdsin lyk. Nou, waarskynlik een van die mees interessantste goed in die veld om na te kyk is skoenlappers en ons het 'n klomp van hulle hier in Suid-Afrika. Ons het nie minder nie as 666 spesies. Die een wat ek nou net gevang het is die melkbos skoenlapper. Hierdie ouetjie is van die familie van die melkbos skoenlappers, beter bekend as duinis. Wat baie interessant is van hierdie familie is dat die mannetjies skubbe op hulle vlerke het wat 'n pakkie vorm en binne in hierdie pakkie het hulle 'n feromoon wat hulle dan met 'n klein haar potlood uit daai pakkie uitlig en dan as hulle gedurende die hofmakingsproses bo die wyfietjie vlieg dan strooi hulle hierdie feromoon oor haar en dit het sa dan aan om te paar. Baie uniek. Was meer as 600 spesies in Suider-Afrika. Baie divers. Daar is die teken dat ons nou moet huis toe gaan. Dis die laatmiddag donderstorm. Daar's altyd iets om te sien in die bos, wat ook al die weerstoestande. En in die laafveld wag die mees interessante kreature net vir daardie reënerige dae.